Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Moses het teruggekom van die Sinaïberg met die 10 gebooie wat God aan hom voorgesê het om die Israeliete as gelowiges deur die woestyn te lei na die beloofde land. Die laaste 5 gebooie help ons om reg te leef in verhouding met ander mense. Kom ons kyk wat hierdie 5 gebooie is. Die 6de gebod: jy mag nie doodslaan nie. Maats, ons mag nie iemand seermaak nie, of dit nou met woorde of dade is nie. As iemand jou kwaad maak, praat rustig daaroor eerder as om met mekaar te beklei. Ons moet altyd vriendelik en respekvol teenoor ander wees. Maak nie saak hoe kwaad ons voel nie. Die 7de gebod: jy mag nie egbreek nie. Ons moet altyd getrou wees aan die mense wat ons liefhet, soos ons vriende en familie. Moenie hulle vertroue breek deur te jok of ontrou te wees nie. Maats, ons moet lojaal en eerlik wees teenoor die mense vir wie ons omgee en met wie ons in 'n verhouding is. Die 8ste gebod: jy mag nie steel nie. Maats, as jy iets wil hê wat nie joune is nie, moet jy eers vra of jy dit mag kry of jy moet daarvoor werk. Maar jy mag nie iets vat wat nie joune is nie, want dan steel jy dit. Ons moet altyd ander se besittings respekteer. Die 9de gebod: jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Dit beteken ons moet altyd die waarheid praat, al is dit hoe moeilik. Ons mag nie leuns vertel oor iemand anders om onsself uit die moeilikheid te hou nie. Eerlikheid is baie belangrik en dit help om vertroue tussen mense te bou. Die 10de gebod: jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy slaaf of sy slavin, of sy bees of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Maats, ons moet tevrede wees met dit wat ons het. Ons mag nie jaloers wees op wat ander mense besit nie. Ons moet hard werk vir dit wat ons wil hê. En daarom moet ons ook dankbaar wees vir wat ons het en nie altyd op soek wees na meer nie. Daar sy maats, onthou dat die 10 gebooie nie ons goue kaartjie hemel toe is nie. Dit is daar sodat ons beter mense kan wees en sodat ons beter verhoudings met die mense om ons kan hê. Die 10 gebooie is soos 'n spieël wat vir ons en vir ander wys hoe ons lewe as Jesus se kinders. Tot volgende keer. Totsiens!